Goeiedag vrienden, ek is Wessel Beson van die Patriot van Minderhede. Vandag gesels ons met Karel Telte, bekende prokureur van Pretoria, oor onregmatige arrestasies. Nou Karel, sê gee vir my, hoe gereeld vind dit plaas dat mense onregmatig gearresteer word? Ja, Wessel, ek dink nie jy of enige iemand het 'n idee hoe gereeld mense onregmatig gearresteer word nie. Trouwens, ek wil vir jou so sê, ek skat, meer as die helfte van alle arrestaties is onregmatig. Meer as die helfte? Dis my skatting. Maar, ek was self baie jare in die polisie en, ek kan nie onthou dat, wel, in my tyd het daar seker ook sulke goeders plaasgevind, maar sê jy sê, dat hierdie onregmatige arrestasies meer geword het, sedert die ANC in beheer is, of denk jy net, dit is een kwestie van, dat die polisie se wiele kom af, is dit oor discipline, is dit, ken die polisman nie hulle werk mee nie, of wat is die situasie, wat is jou ondervinding? Kom ek sê vir jou wat ek denk, om mee te begin, is daar een groot klomp polisiemanne wat nie weet wanneer hulle mag arresteer nie. Jy en ek weet, die strafproseswet is baie spesifiek. Ja. Jy kan nie sommer net vir enige rede arresteer nie, selfs al is daar in sekere gevalle misdrywe gepleeg. Ja. En al is daar duidelik een duidelike skuldigbevinding wat gaan volg, wil dit nie sê dat jy sommer net kan arresteer nie. Ja. Ek vind met baie sake dat die polisie duidelik net nie weet nie. Maar wat vir my ook baie interessant raak is, ek begin so half moedswilligheid ook baie keer by die polisie kry. Ek is doodseker en ek het dit al gesien, dat in sekere gevalle wil hy jou arresteer en daarom gaan hy jou arresteer. Trouwens, ek het een keer een polisieman gehad toe ek probeer een borgaansoek doen een aand by een polisiestasie daar in Pretoria, wat vir my dood eenvoudig sê, jou kliënt is wit, hy sal vanavond hier slaap. So daar is daar die aspek, en dan natuurlik is daar ook die gewone ou korrupsie. Ek het al kliënte gehad wat my vertel, hulle is in hegtenis, vir nonsens wat hulle gearresteer is, maar dan sê die polisieman vir hulle, hoor, hier buiten is een prokureur. Praat gauw met hom. En dan word hierdie prokureur een goeie ou fooietjie betaal en skielik is hulle uit. Ek is baie seker die polisie dan nou so ou haantjie daar in die achtergrond gehad. So is goeie besigheid. Jy weet, Karel, wat vir my kommerwekkend is dat min mense by die huis, behalwe dat hulle nie hulle regte ken nie, en weet wat is hulle regte wanneer hulle gearresteer word en die goeders nie, is my vrees, is dat die meerderheid mense by die huis besef nie, as jy onregmatig gearresteer word, dink aan die aand wat jy by die selle sit, jy kan gesodemiseer word, die after effect, die nagevolge van wat onregmatige arrestasies bring, en ek kry die idee, ons mense dink, dit sal nooit met my gebeur nie. Hoe kom hulle nou my arresteer? Dit sal nooit met my gebeur nie, want ek loop binnen die lyne van die wet. En, woeps, een mooi goeie dag, ry ek dalk met my voertuig, en die volgende oomblik is die blou ligte, en vir geen rede nie word ek nou gearresteer, en ewesklik verander my lewe, word 'n nagmerrie. Sit nou rustig vas, en sit goed in jou stoel, Wessel, laat ek jou nou vertel. Ek sal graag nou vir die luisteraars vertel van 'n paar ou saakies wat ek gehad het en hoekom mense gearresteer word. Daar is so 'n paar mooi jong manne daar van die Waterberg. Hulle besluit, oom Paul en die duiwe werk nie goed saam nie. Hulle hou nie van oom Paul met die duiwes versiersels aan hom nie. En een goeie saterdag gaan maak hulle oom Paul skoon, en terwyl hulle oom Paul skoon maak, toe kom daar so skare wat daar rond saamdrom, en kyk wat nou gebeur, wat hier aangaan. Ja. Toe hulle nou oom Paul klaar
hoe sal ons sê, bietjie gedroog, nee, nie so droog nie, nat skoon gemaak het, loop hulle toe nou daar weg, en hier's 'n ou wat so lyk of hy 'n kakierige hemp aan het, wat so uniformerig is, maar hy het gewone broek aan, 'n denim, en hy sê, hey, wat doen julle hier? Hulle verduidelik hom toe in baie mooi Afrikaans, dat het net mooi niks met hom te doen het nie. Mm. En duidelik was sy ego toe nou diep seer gemaak. Toe hulle so 3 blokke weg is, toe is die helfte van Pretoria se metropolisie daar en arresteer hulle op die plek. Hulle het nou nie mooi verstaan waar oor nie. En die ouens het vir my vertel op die stadium, heeltyd probeer hulle bel vir ouens om hulle te help om te dink wat was die klagte vir die arrestasie. Uiteindelik toe ek hulle nou dagvaar vir onregmatige arrestasie, toe word hierdie groot misterie opgeklaar. Die rede vir die arrestasie is, hou vas, sit mooi op julle stoele. Betreding op kerkplein. Nou ek was nou nogal so half en half verbaas gewees, want ek was sedert 91 het ek op kerkplein eintlik maar gewerk. Ja. En ek het nou nog nooit wat ek kan onthou gevra vir toestemming om oor kerkplein te loop. Vir betrede. Dis nonsens. Dis totale nonsens. Dis dan 'n openbare Ja, ag nee, ag, dis net nonsens. Moenie Maar dit is die tipe van ding nou. Wat het hierdie ouens nou verkeerd gedoen? Hulle het nie 'n ou wat skynbaar later gebleik het 'n metropolisie man. Hulle het nie sy boots gelek en vir hom gesê, ag, ons is jammer nie. Dit was die rede. In hierdie ding gaan jy baie sien, as jy nou nie die skoene aflek en so nie, dan is daar 'n goeie kans dat jy gearresteer kan word sonder rede. Karel, kom ons praat ook reg het en ek is 'n straight shooter wanneer dit kom 'n ding. Politiek, hoe groot rol speel dit by die hedendaagse houdings van polisiebeamptes? Ons het nou net gesê van, daar is 'n bietjie van, ons gaan jou kliënt oor naweek toesluit. En sou jy sê dat rasisme al hoe meer voorkom onder polisiebeamptes en dit 'n deel is van, en dis maar die stelling wat ek maak, is dat dit deel is van hierdie dalk haat of iets dat hulle begin oorreageer en hulle wil 'n punt bewys en dan gebeur hierdie dinge? Wel, kom ek sê vir jou so, wat ek sê is dat die reëls wat neergelê word in die strafproseswet oor wanneer jy kan arresteer, word net geïgnoreer en my mening is, daar's 'n groot klomp ander persoonlike redes wat waarskynlik insluit dit wat jy gesê het. Ja. Wat lei tot arrestasies. Kyk, ek dink wat ons moet doen is, Karel, ons moet op 'n volgende episode, wil ek graag hê jy moet vir die kykers daar buite verduidelik, wanneer jy genader word deur polisiebeamptes, of hulle wil jou arresteer, kom ons praat sommer daaroor, terwyl ons nou praat, hier kom 'n polisiebeampte nou aan, en hy sê, hy wil my nou arresteer, hy het nie 'n lasbrief nie, hy kom hier by my huis en sê, hy arresteer my nou vir een of ander ding. Wat is my regte? Wessel, ek het vir jou baie slegte nuus. Jy kan 'n lang lys regte hê, maar as die polisieman jou wil arresteer, gaan hy jou arresteer. Want jou regte beteken baie naby aan niks. Jammer, so vergeet nou maar al hierdie goed wat hulle jou geleer het van jou menseregte en so. Wat ek wel vir jou aan die hand doen, is dat jy maar na jou arrestasie vinnig met my kom gesels. En dat ons kyk of daai arrestasie regmatig was. Goed, sê jy sê, jy moet maar saamwerk met die polisie, as hulle jou nou arresteer, kyk, as jy jou gaan verset, gaan daar beslis handhardig teen jou opgetree word. Dit is so, ja. So, dit die kans is goed dat jy in hierdie proses kan seer kry, hulle... Dit kan so. Kan hulle knieg hier op jou kop druk so vir 'n paar oomblikke en 'n George Floyd hier op ons toepas en jy kan beserings opdoen. Sê jy sê mens moet
maar laat die gang sy, of die proces sy gang gaan. Weet jy wat, die ding wat jy maar moet doen is, kry maar een procureur wat sy story ken rondom strafreg, sy nommer op jou phone wat jy vinnig kan bel. Ek het een sterk idee, dit kan heel wat in jou guns werk om nie so lang of onnodig lang in die tronk te wees nie. En dan, kyk maar of jy bietjie kan verstaan wat jou regte is. Theoreties weet jy wat hulle mag en nie mag doen nie, maar ek gaan nou vir jou sê, ek sê gereeld vir die polisieman, maar jy kan nie die man arresteer nie, dan sê hy vir my, you can tell me how I must do my work. En hy doen in elk geval wat hy wil, so... Maar kyk, die voordeel van een persoon wat natuurlijk een lid is van die Patriot van Minderhede is jy is natuurlijk op ons paneel, jy specialiseer in onregmatige arrestaties en daai goeders, en jou nommer is vrylik beskikbaar by ons, en as lid kan een persoon jou skakel, het jy probleem dat die persoon jou skakel? Nee, dis my werk, ek gaan nie omgee as iemand my skakel nie. Dit is een ding wat jou kan help, maar wat ek graag vir mense wil sê is dit. Die polisie vertrap mense se regte. En daar is 'n goeie kans dat hulle joune ook kan vertrap. Al sê jy vir my, ek is nie 'n krimineel nie en ek beplan nie om een te wees nie. Die enigste manier wat ek kan sien is as 'n mens hulle 'n iedere en 'n elke keer dag vaar. Ja. En vir hulle drama gee. Dan is al wat ek gaan dink, dat hulle seniors ergens vir hulle gaan sê, wow, julle kan nie net doen wat jy wil nie. Ja. Ek het een slag die volgende scenario gehad. So, as julle dink, julle kan nie gearresteer word nie, een kliënt van my hier op een baie bekende stukkie grond in Pretoria, ja. Op een koppie. Ons gaan maar nou nie sê waar dit was nie. En die dassies op die perseel pla hom. Ja. Hy besluit toe, wel, nadat hy geklaat by sy landlord, ja. En die niks doen nie, hy raak nie ontslaaf van die dassies nie, en die dassies doen hulle ding reg in sy plek. Ja, hulle gesê. Hy gaan die dassies repatrieer uit 'n maaikie met 'n plek waar hulle die dassies kan invat. Mm. Dis al hoe hy van hulle ontslaag kan raak. Ja. Toe hy hulle uitvat, toe word hy gearresteer vir diefstal. En in hegtenis gehou. Nou, dis nou eintlik baie snaaks, maar jy kan nie 'n wilde dier steel nie. Daai beginsel is so oud soos die berge. Maar dit keer nie 'n polisieman wat wil arresteer, ja. Om te arresteer nie. So, dis goed wat dalk baie nader aan jou sit as wat jy dink en baie vinnig in jou lewe kan inkom. En die beste is maar om soort van reg te wees om daai hout te kan afweer die dag as hy kom. Kyk, ek ondervinding weet ek dat die meerderheid van die van veral ons blankes lede is nie vertrou, hulle ken nie eers die grondwet, hoofstuk 2, weet ek, ook bedoel, ons het nou net daaroor gepraat, dat al het jy al die regte, kan het in die oogwink elk geval vertrap word. Wel, dit word nou vertrap in die COVID-tijd, ja. Weer eens. En, weet, en ek bedoel, ons, wat, weet, ons help nou een boer daar by Oom Komaas, wat ook sy regte lelik vertrap is, en ek dink aan die doodskus 2, weet, Ek dink daar's 'n groot hoeveelheid van ons mense by die huise wat nie regtig dink dit gaan ooit gebeur nie. En ek probeer ek wil jou net daar stop. Ja, wat jy sê is heeltemal reg, maar daar's 'n ander groep mense wat my nog meer pla. Daar is baie mense gearresteer, byvoorbeeld met hierdie COVID nonsens. Ja. En ek het die idee, ons mense probeer maar net, hulle is nou skaam en nou sluip hulle weg. Dis die verkeerde reaksie. As ons nie gaan opstaan vir ons regte nie, gaan dit net al hoe meer en al hoe makkeliker vertrap word. Nou wel, hierdie is seker die grootste voorbeeld van hoe socialisme en communisme as 'n beleid geïmplementeer word,
waar letterlijk die staat, jou denken beheer, jou vryheid, jou associatie. So, ons vryheid van beweging is, word heeltemal ingeperk. En ja, jy is reg, as ons in opstand hierteen gaan kom nie, gaan... Die goeie ding gelukkig is dat die howe is nog daar. En dagvaar hulle daarvoor. Hopelijk besef die politie ergens dat hulle kan nie net geld gebruik vir siviele eise nie. Hulle moet nou hulle mense begin beheer en hulle moet nou hulle mense begin by die reëls hou. Dis al wat ek kan sien. Ek gaan afsluit en gee vir jou 'n snaakse scenario skep is, wat gebeur die dag wanneer die howe nie meer hierdie goeders basis hokslaan nie. Wat is ons dan in een vlak, ek sê nie, dit gaan gebeur in Suid-Afrika nie, maar ek vat nou Zimbabwe, waar howe totaal die uitvoering van die staat 100% ondersteun, en daar is hier en daar een rechter wat nog een uitspraak maak, wat sin maak, maar wat gebeur die dag as die rechtbank teen hierdie goeders begin sy, waar staan, wat gaan ons dan doen? Ek weet nie, ek kan jou nie antwoord nie, maar ek kan jou een ding sê, die tyd het gekom om die hof te gebruik, soveel as wat ons kan, terwyl ons dit het. Miskien kan dit baie makkeliker wees om jou regte deur die hof te verloor, as jy dit nie deur die hof afdwing nie. Ek probeer nou 'n bietjie duivels advokaat sê, maar weet, omdat ek ons ken Afrika. Afrika is een baie ons... Weet jy wat, ek gee jou vir my nou daar stop. Ja. Ek is nie een van die ouwens wat net my hande in die lucht gooi en sê, ons gaan in geval afval en doodval onder in die afgrond nie. Weet jy wat, solank ons iets kan doen, doen dit. Doen het. As ons een dag daar onder land, weet jy wat, dan dink ons, wat doen ons nou? Dan, ja. Maar as is nog gedaan. Ja, nee, ek stem 100% saam met jou. Ek dink dis die meerderheid van julle by die huise se probleme is dat ons gaan sit in 'n hoekie en ons skry ons myself jammer en ons wil niks doen in die probleem nie. Hier is 'n kundige op hierdie gebied, word 'n lid van Patriot vir minderhede en gebruik 'n kundige op hierdie gebied. Baie dankie, Karel. Goed gaan. Baie dankie.